Hey Fondasie en baie welkom by Deegsame Dinsdag. Dit is so lekker om weer die geleentheid te kry om met julle te chat. So vandag wil ek met julle praat oor die deugde wat daarin lê om God om alles te doen op aarde en die Heilige Gees in te nooi om deur jou te werk. Ek en jy kan niks sonder die Heilige Gees doen nie. Ek en jy moet wandel saam met hom. Elke werk wat ons doen, moet geïnspireer word deur die Heilige Gees. Maar die groot vraag agter hierdie is, hoe doen ons dit? Pastoor John Piper het met hierdie akroniem opgekom. APTAT. A staan vir admit. P staan vir pray. T staan vir trust. APT. A staan vir act it out en T staan vir thank. So julle A, admit dat jy die Heilige Gees nodig het. Admit dat jy nie op jou eie kragte en insigte kan staatmaak nie. Die Here sê in Johannes 15 vers 5, "I am the vine and you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit, but apart from me, you are nothing." Sonder God kan ek en jy absoluut niks doen nie. So erken, God, ek het U nodig. Heilige Gees, ek glo dat ek U nodig het en dat ek niks sonder U kan doen nie. P is pray about it. God sê jy het nie, want jy vra my nie. Bid daaroor, wees spesifiek. God gee so om oor elke ding wat in jou lewe aangaan. En ek wil julle uitdaag om te bid daaroor. Sê, Here, hier's ek. Hier is als voor ek bekommer en asseblief wees hier met my nou. T, trust. Maar nie net 'n general ek trust in God nie. Ja, dit gaan sleg, maar jy weet, ek vertrou in God. Maar wees spesifiek. Gaan haal sy beloftes wat op toepassing is van jou situasie uit en dan sê jy vir God, God, ek vertrou U vir hierdie in my lewe. Op hierdie stadium in my lewe is dit die vers wat in Jakobus 4 vers 8 staan wat sê, nader tot my en ek sal nader tot jou. Vader, ek glo dat U tot my sal nader as ek nader tot U, want dis wat nou aangaan in my lewe. Wat gaan in jou lewe? Gaan soek al daai beloftes op en sê, Vader, ek vertrou U met hierdie belofte. A, act it out. Die Here wil hê ek en jy moet hierdie genade wat ons so ontvang het en niks gedoen het daarvoor nie, moet ek en jy gaan uitleef. Ons moet ons naaste gaan lief hê soos onsself. Ons moet weet dat God is 'n shield around ons wat ons koppe hoog hou. En ons kan buitentoe gaan en diensbaar wees. Ons kan vriendelik wees. Ons kan God se glorie gaan uitstraal deur net hoe ons leef en mense hanteer. So act it out. T, thank. Sê dankie God, want alles wat goed is, kom van U af. John Piper noem dit, hy sê dit is future grace. Jy doen nou hierdie akroniem vir 'n situasie wat nou voor lê. En aan die einde sê jy al klaar dankie dat God dit vir jou gaan doen. Dankie dat U nou saam met my hier gaan wees. Dankie dat wanneer ek nou hierdie vriendin of hierdie vriend van U gaan vertel, dat U gaan lei. U gaan daar wees. U genade stort oor. Dankie dat U belofte in my lewe gaan seëvier. Julle, ons moet hierdie elke dag oefen. Elke dag. Ons moet so bewus wees van God en die Heilige Gees wat deur ons werk, want sonder hom is ek en jy niks nie. Julle, ek is baie lief vir julle. Fondasie Fellowship, ek kan nie wag om julle vanaand te sien nie. En ja, julle moet sulke geseënde week hê en ja, ek is net baie lief vir julle. Bye.